Vandag wil ek praat oor wie laaste lag, lag die lekkerste. Voor ek die staaltjie gaan vertel, wil ek net om iets mooi te illustreer, praat van 'n dranklorry wat omgeval het haar aan die kant Klein Willem. En toe val meeste van die drank val toe uit, plastiekbottels, die hele works, val toe uit in 'n leiwatersloot. Dis toe nie, dis nie 100 jaar, dit was seker nie 20 minute nie, nee. Jy weet hoe lyk dit as 'n vark sog die kleintjies kos gee. Dan lê hulle so in 'n ry langs mekaar. Hulle sê dis nie lank nie. Toe lê die mense so langs mekaar en met hulle gesigte in die kanaal. Toe probeer hulle nog red wat te redde is. Nou hoekom ek dit nou noem, die lang ry mense, is ek het as tiener Desembermaande in die fabriek tydelik werk gedoen. Goeie geldjie gekry en alles, maar daar was ook maar jou challenges wat jy moes oorkom het. Nou, gepraat van 'n lang ry, ek kry die job, ek moet gaatjies knip in die mense wat aprikose met die hand opsny. Maar hulle staan so in 'n lang ry, 'n lang tafel. Wys sommer net vir die papier net hoe dit lyk. Hulle staan so op 'n lang tafel, dan daai 3 reghoekige blokkies wat jy nou sien. Daai is kussies, vrugtekussies wat omgedop word dat die appelkose uitval. Dat die appelkose uitval en dan party van die anties wat sommer nog goeie longe het, groot en breed is. Hulle laat, dan staan nou basies 3 kussies op die tafel uitgegooi en jy kan maar weggaan, hè. 3 kussies is dan nou uitgegooi en dan is daar van hy wat so lekker breed staan. Dan sê hulle gooi sommer nog so 2 op. Hou sê hulle so, hou sê vir hulle die appelkose so laat nie afval van die tafel af. Hoor jy, nou as dit die 100 jaar is, daar so 'n duik in hy vrag appelkoos verwerk. In elk geval nou, my werk was dan nou om die kaartjie wat in hulle kopdoeke is uit te haal, sodra 'n kussie gegooi word, dan knip ek nou 'n gaatjie. Ag man, dit is nou nie 100 jaar of 2 nie. Dan sê die een, ek het die kaartjie geknip. Nou mens wil mos nou, nou is daar mos nou 'n kans dat jy kom vergeet het, en op die ou manier dan roep hulle die vloerbestuurder, en dan is dit 'n hele storie, en 'n geskellery waarvan jy nie lus het nie. Dan knip jy nou maar die een se kaartjie weer. En laat nou vir jou so sê, maar toe moes ek nou bietjie inventive raak. Die ouens wat nou die ouens wat nou die, so pak, dis nou die kussies. Ja, oké. Ja, so, dis kussies. Oh, no. Ek het nou te veel kussies boksies hier. Maar ook in elk geval, sit hom maar weer daar. Die ouens wat die kussies appelkose uitgooi, hulle draai hom op die skouer. En dan loop hulle met hulle so is lekker slag en dan doppel hom so om en doppel hom uit en dan moet ek net die kaartjie knip. Maar die gooiers was baie keer opgekoppel met hulle medewerkers wat die skilwerk doen. Dan sal hy nou vir my sê, hy gaan gou-gou rook buite. Dan sit ek mos nou, hy gaan mos nie nou appelkose gooi nie. Ek het nou sê byvoorbeeld 7 rye met 10 mense elk, het ek nou wat ek nou doen. Nou gaan hy nie regtig uit om te rook nie, nou sit ek maar hier in my verveeldheid sit ek. As ek my kom kry, dan daai man al klaar begin gooi. Wie, dan gooi hy by die verste tafel daai kant. Ek wag nou maar vir hom laat hy ry vir ry gaan. As ek dit sien, nou looi die kant die 7 tafels weg. Jy moet op 'n kol moet jy die mekaar raak en gooi jy nou weer. Ja, so as jy nou 'n gooier gekry het wat nou 'n goeie verhouding met jou het, wat baie onwaarskynlik is. Dan kan jy die mense wat jou so grief gee, kan jy hulle bietjie, wat so probeer verneek, kan jy hulle bietjie terugkry. Sê so kwartier voor het klaarmaak tyd. So kwart voor klaar maak net, dan sê jy vir haar, gooi, hoorie. Gooi haar vir haar nog drie kussies op. Maar hy vrou al flou gewerk, maar sy gee mos nou vir al jou grief. In elk geval, toe moes ek nou my planne begin maak. Nou beskuldig die vrou wat by die stuk werk, by die vrugte sny maar. Hulle het twee kussies gegooi, maar ek het net een gaatjie geknip. Nou kyk, hulle vat mos eintlik aan die ding altyd nie, want hulle moet werk. Hulle kyk net so af en toe. Nou die hel gaan ek myself nou bewys. En toe het ek my strategie verander. Wys gou daar hoe het ek eerste stuk alles onder mekaar. Alles onder mekaar en toe begin ek op die ander manier knip, dat as sy sê vir my ek het net een geknip, dan kan ek sien ek het 2 of 3 knippe gegee. Want ek sit hulle so skuins. So toe kon hulle my nie meer verneukie, maar voor ek kan wegvat. Maar voor ons by daai punt gekom het wat ek nou dit uitgefigure het hoe ons gaan maak, het 'n ou kollega van my, hy het 'n ander roete gevolg. Hy sou nota gemaak het van wie het hom ingeloop met die kaartjies se knip. Nou ons vat mos die kaartjies in. Wie dan hom ook nog nie so slim van die fabriek af nie. Ons vat die kaartjies in met die knip dingetjie en dan gee ons dit mos nou vir die voorman. Maar dit is mos nou sê so 10 minute of wat voor die einde. Nou weet ek hierdie vrou het my verneek met 3 kussies. Maar ek het nou nie 'n scene gesoek en alles nie. Nou gaan sit ons haar een kant. Nou moet ons goeders opskryf op die kaartjies en sulke goed en die goed uitsorteer. Dan vat ek hy wat my met 3 verneek. Maar nou weet jy, die kaartjie raak ons nou vuil hierdie dag. Nou knip ek 'n ander kaartjie wat ons ekstra van het, knip ek met 3 gaatjies minder. Maar nou moet jy ook nie so dom wees nie. Die kaartjie kan mos nou nie splinternuut lyk, want jy het hom in jou broeksak heeldag gedra en nie hanteer nie. Dan verrenoveer jy nou die kaartjie so effens, jy laat val hom op die grond, dan kyk jy so rond, van iemand as vir jou sien nie, en dan vertree jy net jou voete so bietjie in die vloer van die fabriek is mos nou maar, daar ry mos nou varkhuisers en goed so, die vloer is maar bietjie vuilerig in daai opsig, by daai gedeelte veral waar hulle nie fisies met die vrugte werk. En dan trap jy hom so met die skoen, laat hy net so bietjie asvaal is. En dan gee hom so net so 'n paar flexibiltjies. En dan gee jy daai, hoe kan mens sê, kaartjie in wat die waarheid reflekteer. Wat die waarheid sê. En dan is wie die laaste lag die lekkerste. Maar eendag het ek hom glad nie gelag nie, hoor. Die een vroutjie, sy is nou half of sy aanlê hier by my. En sy raak toe half familier en geselserig en asof sy nou dink ek gaan vir haar nou iets ekstra gaatjies knip. En daai dag het ek nie gelag nie, want toe sy nou 'n gaatjie uit my uit wil kry, wat sy nie toe kom nie, toe kan sy dit nie vat nie. Toe verander hy vrou se vriendelikheid handomkeer so. Ek het nog so weggestap van haar af. Ek dink toe het ek al die gaatjieknip metode geïmplementeer, want toe hulle die manager roep, en ek sê van kyk hierso, sy sê ek het net een geknip, dit is hoe ek boekhou. Toe skiet hy mos nou haar appel af. Ja, weet jy, appelkoos is nou lekker om te eet, né? Maar om gegooi met hom te word, en met hulle gegooi te word in jou gesig. Daai is nou nie veel grappies, die bestook hy aan, daai girltjie van my dan. Oef, dit was nie grappies nie. Daai dag het ek nie gelag.